Morgen, mijn naam is. Vanmiddag, mijn naam is Renier Fourie. Ik kom al van Limpopo, Lutrigard af. Ik is gevraagd door een vriend van Arno om te komen bijwoon. Ik is niet een kenner of een voorzitter van de plaas. Ik is een voorzitter van de plaas, maar ik is niet in een zekere cirkel dat ik nou weet waarvan ik praat. Ik is een normale ou. Ik is een zakenman, ik is een boer. Ik heb kinders, ik heb een vrouw en ik wil hier blijven in Zuid-Afrika. Dus die reden hoekom ik hier is. So, wat bij ons gewerkt het, is ons het gaan kijken, jylle ruk terug. Dus als ik vir iemand sê die naweek, om een bezigheid te bouwen wat 40 jaar oud is, begin om nou bouwen en kry hom op die level, morgenochtend, waar hy nou is. Dit vat tijd. Hierdie, moet ek, hoor jylle my? Werk hierdie nou? Ja, ja, een bezigheid wat 40 jaar oud is, gaan nie vandag begin en morgen is hy waar hy 40 jaar is. Dit is niet zo. So hierdie ding wat ons nou doen, gaan ons nie morgenochtend het ons al die antwoorde nie. Verstaan? Wat ek ook hier hoor is, die behoefte is verskillend. Wat hoe julle opreit en hoe ons opreit, is verskillend. Daar is niks fout met julle manier nie. Ek geloof hier, daar is fout met ons manier. Die ding moet net werk. Maar hy moet kan integreer, want nou die probleem is, ons moet begin met mekaar praat. Ons moet van jullie kant af hoor, ek noem nou jou, hierdie admin job soek, ek glad nie. Ek moet die ou soek wat hierdie job soek, want dit is een helse ding. Ek weet nie hoe gaan ons dit doen, maar dit is goed wat ons nodig het. En ons het dit regtig nodig. Ek is een man op die grond, ek is een operator, ek gaan uit, ons sorry moeilijkheid uit, dis wie ek is. So kom elke ou in sy werk in, wat moet inpas in die legkaart in. Nou, hoe ons stelsel werk is, ons het die ou gaan kry, hoe ons hom gekry het, weet ek nie, ek dink een boer het hom voorgestel en hy het toe maar gesê, die voorzitter het van die plaaswagte het bedank en toe het hy ingekom en hy het gaan sit en gekyk, luister ons met die ding een sukses maak, want ons het begin plaasmoorde kry, aanval in die dorp, ons het, by ons loop al baie geld, ons het baie, ons is die amper die armste provincie in die land, maar die geld loop al en is kos, is boere, so dis groceries, dis cash, dit gaan lekker daar. So daar is baie moeilikheid met kontant, want kontant is waar die moeilikheid kom. Christo Snyman het toe begin, hy is verkies as plaaswagvoorsitter, en wat hy gaan doen is, hy het gegaan en sy streek gaan opdeel, daar is 11 plaaswagte by ons. Hy het 'n voorsitter gekry in elke plaaswag. Nie elke plaaswagvoorsitter is goed nie. Daar is partij wat bietjie slaapgat is en nie hulle werk wil doen nie, maar hulle werk nou maar uit en dan kry jy maar weer nuwe ouens in. So die 11 plaaswagte, vat aan sy plaaswag, en wat hy doen met sy plaaswag is, hy deel sy plaaswag op in sy patrolliegroep, 'n brandgroep. Jy maak 'n rekening oop en jy betaal geld binnen in 'n rekening in, dat jy betrokke is. Dit is nie 'n verniet story nie. Ek is nie almal like my nie, want ek is streng, dit is hoe dit werk. Jy betaal of jy gaan. As jy nie kan betaal nie, dan gee jy my 'n brief, en ek vat die brief en ek gee hom vir die plaasbestuur. As jy dit nie eens kan doen nie, laat jy gaan. Hulle bel partykeer keer, dan vraag hulle my, hierso is ietsie buiter, hoor ek, die polisie se nommer is 015-594-30, moet hulle gaan. Want hulle is nie betrokken nie. Hulle wil ook hier borsbroodjie by SPC uitkom verkoop nie. Verstaan? So, dit gaan oor 'n gemeenskapsding. As ons dit nie gaan doen nie, dit gaan nie werk nie. Wat ek nog hoor is, wat my bang maak is, ek hoor ons sê die polisie, is die verhouding is nie lekker nie. Ons het 'n goeie verhouding met ons polisie. Ek het al die polisiemanne se nommers op my foon. Ons braai hulle nie, hulle, ons help hulle. Hierdie wat ons van praat is, ons hoef nie 'n nuwe wiel te ontwikkel nie. Daar is 'n GPF, julle weet wat dit is, gemeenskap polisieeringsforum. Dis die forum, dis die hoofforum waar daar is. Onder dit is 'n National Rural Safety Plan, wat al uitgerol is, lankal al. Ek dink na die verkiesing in 94 is daar 'n plan al uitgerol. Daai plan moet in werking gestel word deur wie? Deur die gemeenskap. Anders gaan dit nie werk nie. Dis hoekom dit gemeenskapspolisieering vorm is. Nou wat gebeur is, daar was daar 'n generaal skepers in Pietersburg wat gesê het vir Christo. Want Christo het die polisiemanne gaan sien. Want nou is jy op 'n toneel en daar's 'n geskietery en daar's die polisiemanne, wat dan? Dan is ons almal verdagtes. Maar as die polisie by is, dan het ons daarom nou al bietjie backup gekry, want hulle was saam in die story.
So hy het gesê, gaan rol die plan uit en kry jou mense betrokke. Laas jaar, Oktober, toe kom rol die plan weer by ons uit die minister, Bekkie Cele. Hoekom? Ons, en julle kan my pak slaag hier rarig as julle wil, as julle statistiek het, ons is die beste polisiestasie in die land. Hoekom? Nie oor die polisie nie. Die polisie vrou, Mabata, so kort vroukie, sy omhels my as sy my sien, want sy is net te bly, ons boere help hulle. Sy werk saam met ons in die nag, want sy weet, sy het ons nodig. En soos ek nou gesê het, daar by ons allerhande goed, daar is moorde, daar is CITs, daar is aanvalle, was. Nou keer ons hulle. Ek het hier nou toe gereik, sê nou vir Arno, 848, op Banalierkop, dit is so 40 kilo's van Loetrigard af, syd. Val hulle G4S voertuig by Toutland. Nou, toek jy nou toe rij. Sit het op die groep, 8:45, toe het ons 4 gearresteer as eenheidstaande. Dit is een stelsel wat werk. Dit is een WhatsApp. Ek beloof julle, daar is een saaknommer, ek sal het vir julle stuur, ek sal allemaal sy nommers vir julle gee, dit is die waarheid. So die stelsel werk, maar dit vat eerstens verantwoordelikheid, die regte ouens, die gemeenskap, en polisie, is baie belangrik. Ja, daar is korruptes tussen hulle, maar hulle val uit die bus uit. Die probleem is nou is, wat hulle nou sien wat gebeur is, daai Mbata kry een sterretjie as haar polisiestasie sharp is. So sy like dit. Sy het geklik, die pen het gedrop by haar, dat dis nie nodig om die wittes weg te jagie. Bring hulle, dat hulle my help. Een oproep, Agathos, dan maak ons toe, ons het een wye area, ek weet nou nie hoe groot ons area is, maar is redelijk groot, ons het buitenouwens ook van Vivo wat insluit by ons. Ons het radiostelsels wat ingekopereer is met ons, wat oorals kan werk, en radios is een baie belangrike ding, WhatsApp is belangrik van die sein gaan af, iemand het nou gesê die sein gaan af, by ons gebeur het ook, ons is nou al met Woudekom, ons het een paar agressieve boere daar by ons, hulle het Woudekom torings op hulle plaas, die kontrakte val nou weg, wat kost die toering om op te rig? 20 miljoen? 15 miljoen? Daar rond. Daai boer sê, of jy betaal vir my, dat die dingie staan, jy hier nie, jy gee my 900.000 rand, dan gee ek het vir die plaaswag. Laat hulle kan bulletproof koop vir al die mense, laat hulle kan goed kry, excuse, ek wil net gaan die ding, ons het een R5 gekry en 3 pistole ook, waar die ding is. Net bygesê van die goeders. Nou, begin, daar is een nou weg met die Fortuner, dis goed, hy is nou weg, so nou voeter hulle die ander manne, om te hoor waar is die rest van hy spul, nou gaat ons die rest gaan haal, so ek noem het net veel, ek dink nou daaraan. Die is om allemaal, kyk, die goed kost geld, nie, onthou, ek het een werk, ek kan hierdie goed self doen nie, ek het wel my eie bulletproof gaan koop, want die plaas nog hoef dan nie te koop nie, maar elke liewe ou moet een bulletproof hee, jy word geissue met dit, jy kan nie na plek toe gaan as jy het nie het nie. Dankie, Van, ek is so blij jy het eerste gepraat, want ek is vir die siel gesê, ek mag nie baie uitpraat nie, maar die slash opleiding slash inlichting sessies, ons het ook die inlichting sessies, maar ons polisieman is betrokke, hulle wys ons hoe werk het, hulle leer die ouwens, waar ek 2 jaar terug was, is definitief waar ons nou is, jy doen nou die opleiding met my vrou in die huis, jy doen het, maar dit is een verantwoordelikheid wat ons moet doen, om ons vrouwens te leer, ek weer is nou een bietjie moeilik, ek gaan nou kom by die, in die stad bly, is het bietjie anders in dorpe, ons het een dorpswag, wat kardinale belang is, dit is ons beheerscentrum, hulle is in die dorp, hulle kontak die ambulansdienste, en die brandweer, en die goeders, ons goed is nie lekker by ons nie, ons dienste is nie lekker nie, maar ons is bezig om te kom, ons het nou private ambulansdienst, wat nou betrokke geraak het, en ons het een groep gemaakt met hulle, daar is 5 ouwens op, as ek die vrou, ek sê nou rug vir my vrou, die dokter is Patu Maralinga, sy was saam op school gewees, ons het een keer by die hof het ons een oefening gedoen om iemand uit te haal by hulle uit en na medische behandeling te gee, toe ontmoet ek haar, toe sê sy vir my, ja Renier, toe sê sy sy is een dokter, en ek het eers geweet nie, toe ontmoet ek haar daar, sy het ambulansdienst, sy is deel van ons, as ek nou sê, ek soek ambulans, dan stuur sy om, sy hoor nie nou oor die geld nie, ons sal die geld uit die plaaswag uit betaal vir die diens, as jy nie
kan betalen. Als jy nie medies het nie, want ons wil nie vra as die persoon geval het nie. Ek praat vir enig iets. Ou persoon val in haar huis. Hulle bel ons, ons reel gehou in die dorp. Ek is buite op die plaas. So ek help in die dorp ook. Dit gaan oor help, jou hart, dit is waar oor dit gaan. En dis wat die verskil is. So, nou net om met doorslag terug te kom, die doorslag is helemaal een ander opzet as die plaaswag. Die plaaswag het sy 11 plaaswagte, hulle het hulle goed, hulle het hulle bankrekenings, hulle betaal aan die plaaswag betaal die doorslag, want hulle moet die diens lever. So, die wat sê, hulle het nie geld nie, ek het nou gesê, ek is baie hard, die mense raak kwaad vir my, dis ons veiligheid. Jy, wat opval, wil ook een ambulance en jy wil die beste diens by my jou voorsitter hê. En as ek nie jou voorsitter is nie, dan wil jy nog steeds die diens hê. So dan sê ek vir jou, dis die reels. Net om terug te kom na die goed wat ons wetlik, hierdie wat ons doen is, dat is wetlike informatie hoe ons hierdie goed kan hanteer. Ons hoef niks te gaan herontwerp nie. Daar is een nationale plan, ek sal het vir julle gee, daar is een nationale plan, daar is een provinciale plan, daar is een ons het selfs die regte woord nie kry, constitutie, het ons klaar met prokureurs, klaar opgestel, wetlik wat ons beskerm, as daar moeilikheid is, want daar kom moeilikheid. Ek hoop ek het nou klomp goed gesê, by ons plaasvag, ons moet vergeet van die ding wat ons sê, die politie doen nie werkie, die sake word nie opgelos nie, hoekom word het nie opgelos nie? Want ons volg nie op nie. Dis hoekom. Wat het ons gedoen? Ons het by ons voorsitterskap het gegaan na Brian Pelly toe. Hy is ons hoofstaatsanklaar in Toyandou. Dis so 77 kilos van ons af. Om ingetrek. Brian, hier is een brief. Vanaand se vergadering. Ons het vanaand een vergadering. Elke derde dinsdag in die maand. Hier is ons jou sake lys. Jou sake wat uitstaande is. Waar is jou vorige ene? Sê gauw vir ons wat het gebeur. Dis die hoofstaatsanklaar. Hy rapporteer terug aan ons. Christus sit daar, dan sit die politie daar voor. Ok, is tyd vir julle gaan te rapporteer, can you please stand up and quickly tell us what's going on, this, just stop the general or brigadier, ek ken nou nie allemaal hulle snaaks naam, ek ken hulle op die naam. Where is that 5 most suspects we are asking for the last 5 months? No, it's not here. This is the last time I'm asking, now I'm going higher. Dis al hoe jy dit gaan hanteer. Nee. Ok, dis nou die admin gedeelte van die ding. Ok, nog een ander ding. Arno, ek hoor julle met Chief Justice Mogoeng gepraat. Ons groot probleem is, soos ek gesê het, elke area sy behoefte verskil. Nee, ons het baie wildspaas, ons het baie wild, dierwild en hy goed is, nou cheap wild was dierwild, nou is het weer goedkoop. Maar ons het nog hy probleempies, nee. Nou vang ons een poacher, ons het operasie, ons gaan uit, ons vang hulle, ons kry die kar, ons kry alles. Een week daarna, dan kry ons hulle weer. Dis ons probleem. Nou maak jy my negatief. Nou raak ek kwaad. Nou wil ek begin ander goed doen met die mense. Want hulle pla my, want hulle mors my tyd, en ek help die politie, en die politie doen hulle job, en dan kom ons by justitie en sê, ach nie, 1300 rand, ek dink, ek ken nie wetlik goed nie, iewers is daar fout. Die goed is hier reg. Ons moet dit hanteer, bitter vinnig. Want dis ons hulle gaan uitsort. Want hulle begin by poaching. En die DBV hou ook nie van my nie, want ons skiet die honde. Maar ons gaan moeilikheid daar hoor ook na kry, want daar is nou weer een nieuwe wet wat uitgekom het. Maar die poacher begin daar, dan gaat hy oor, dan word hy nieuwe krimineel. Dan kry hy een mes. Dan kry hy gun. Dan gaat hy CIT toe. Dis hoe dit werk, en dit is wat ons al by ons sien. Ons kry die manne daar by ons. Ek wil gauw vir julle staalkie vertel. Ek het 'n drieling en nog ene. So ek het baie mense wat vir ons werk in die huis, want is chaos. Want 3 is anders as 1 op 'n slag. So die 2 staan in die kombuis en praat en ek hoor wat hulle sê en hulle sê vir my, sy is nou die dag, maar normaal, sy praat soos of het normaal is. Sy is nou die dag aangeval in 'n Spaza shop. 7 mense. Hulle is oor die koppe geslaan met gewere en goed op die grond gelê, al hulle goeds gesteel, die Somaliër wat die winkel ran, huis aangerand, alles is aangerand. En hulle is al voort, niemand doodgesteek nie, maar hulle is weg. Sy sê hulle is so bang, hulle kan nie buiten die straat loop nie, hulle sien die voertuig voorbij ry met die verdaktes in. Heeltyd daar, hulle het 'n bewind daar. Ek kom by die huis 2 maande terug, kom by die huis 1 middag, hier is waar die verantwoordelikheid kom.
ek gaan sit op die bank, ek wil net gauw my chill tyd hê, voor die nagskof begin, hier kom my ding deur, dis 5:05, daar gaan die besigheidsroof afkom, dis hoe dit gaan werk, hulle, ek sê, jes, heren, asseblief, ek is nie nou lus om te gaan, nie kan iemand anders net gaan, want ek is moeg, en iets begewe my, en ek staan op, en ek bel my ou wat saam gaan, want ons werk in spanne met opleiding, jylle sal weet, ek het een ou wat ek saamvat, want ek wil nie in die rug geskiet word nie, so, ek het een ou wat ek vat, en ons doen saam opleiding. As ons die halskleding doen, is al ander ouens ook by, maar jy kies jou partners, van daar kom moeilikheid betek hier, ouens is nog nie lekker, as hulle moet doen nie. En ek rij, en ons het een cirkel, en ons draai links af, en die ander ouens kom van die ander kant af, hulle blewag in die dorp, want die roof gaan na die dorp toe kom. Ek sê toe net wat ek anders te altyd is, sê ek, maar kom ons rij na die gevaar toe, en ons gaan kyk wat gaan binnen aan. Net so, en ons sit en praat, dit is so 20 kilo's, en ons rij, en toe so na by die polisiestasie kom, in Tsivilasiko, toe kom die twee polisiewaans voorby ons gejaag, maar teen topspoed, hoor in 80, so vanaf as die polisie in kan gaan. Ons is achter hulle in, ons dochter nou hier, dit is nou hier. Ons rij by die polisie in, hulle keier aan, ek stap met bulletproof in, en ons lyk of ons reg is. Groet hulle, hulle sê nie, wie sê hulle, en ons praat, en ons groet, en is die eerste keer dat ons nou begin werk met Tsivilasiko, want ons begin nou uitbrei. So ons is in Utrecht, het gaan nou goed daar, nou wil ons begin kyk na Tsivilasiko, Twyandou, al die swart areas, wat ons moet doen, want dis ons plig, dis hoe kom ons daar is. Ons groet, ons loop uit, ek sê, ja, lekker dag, en ons klim in die bakkie. Ek en Charles klim in die bakkie, hy speler kom so uitgehardloop, hy sê, there's been a business robbery now, at the filling station. So wat het hulle gedoen? Hulle het ons uit die plek uitgetrek, laat ons een kant is, en hulle pleeg hulle roof. Sla die polisiestasie, die mense geslaan, hulle is al weg. Ek en Charles staan, ek sê, iets is nie lekker. Hoe weet hierdie mense soveel inligting? Laat hulle precies weet, hoe en waar en wat om het te doen. Ek sê, iets is hier reg, kom ons bly net een rikkie. Ons rij, trek een Paula af, saam met die polisie, nee, dis nie hulle nie, rij weer. Ons sê, okay, kom ons gaan om uit mekaar het. Maar, Charles, kom ons wat die polisie saam, maar ons het gehoor hier in my baan die pad. Hulle sê vir ons is een baby Quantum, is hy Toyota Quantum busies, en hy is Ranex gewees, een silver Ranex sonder nommerplate. Ons rij 5 minute, hier kom hy busies so uit, hier uit die village uit. Ons stop hulle, hulle spring uit en hulle begin op ons skiet. Ons spring toe uit en ons skiet toe maar terug, want ek meen, wat moet jy nou maar maak? Hy een man is toe so oor een draad, maar hy toe gekry hier achter. En ons kom by hom toe uit, hy polisie is so bly, ons kry wapens op die grond soos hulle gehardloop het. Ons vang hom toe, hy vertel vir ons, hy is netjies aangetrek. Solomons, mooi jean, lekker gebouw, jy kan sien hierdie man gym in die dag en hy werk in die nacht. Hy sê toe, hy sê toe passenger, en ons begin om toe met hom werk, en die polisie saam, en ons is bly, want is die eerste sukses, saam met die Tsivilasiko polisiestasie. Hulle roer hy man, ons ruim toe ambulance toe, en ons gaan toe huis toe, dit is nou 12 uur die nacht. Een week daarna, toe vang hulle die onderstasie bevelvoerder en sy adjudant polisie wat saam betrokke is in die gemors in Tsivilasiko. Hulle allemaal is gevang, die gemors is uitgehaal, die oud so gesing, want hulle het met hom gewerk, die gemors is uit, daar is nie meer probleme nie. Die mense loop nou buiten rond, hulle is bly, ek vraag Joyce elke dag as hy by my kom, hoe gaan hy daar? Het gaan goed, dankie. Dis wat ons wil hee, want ons allemaal wil in hierdie land bly. Ek wil een inkomst hee, ek wil kan kos koop, ek wil my mense kan kyk, en ek wil in vrede lewe. Dis al, ek wil nie iets anders word hee, dis hoe ons moet lewe, en dis my siening, hoe kom ek hierdie goeders doen. Ander kan vraag, hoekom doen julle hierdie goed? Ja, ek kan miskien doodgeskiet word, dit is so. Maar ek probeer die beste van my vermoe, my toeris, om dit te kan doen. Want dis waarmee ons sit. Ons sit nie met die probleem met Senekal en EFF en dit nie. Ons sit met die kriminele factor. Ons moet hulle kry. Want daar is goeie swartes wat tussen ons bly, wat ook dieselfde lewe as ons verleef. En dit is... Dis die kort en die lang, ek nie kyk of ek nou alles gesê het. Ek het Nico Palms nommer ook, jy gaan vir ons ook om een admin doen al by ons. So. Ja, ek is nou op pad gaan doen. Ek wil gauw vir julle sê, kom ons kry, onthou, ons het nou ons plaas van groepe, nee. So op jou plaas van groepe is een vrou, sy sê, luister, ons het leeuws daar op die een hoek.
Luister, is een verdagte voertuig. Wat doen ons met daai? Ek weet nie of julle kan voertuig toets nie. Ja, toets. Ja. So, dit, maar dit is een voorreg, nee. Ja. Kan vinnig van ons weggevat word. So, ons het toegang tot dit. Die enigste manier die ek toegang kan dit is verhouding. Daai polisieman vertrou jou. Vir party van hulle sit hulle vir ons die vol detail uit, as dit sekere grade van probleem is. Anders dan nie die ding of hy skoon of nie is. Ons het self een toetsing ook, ek weet nie of julle dit het nie. Maar dit is nou gestop met die moord in die Kaap. Ja, ons het dit nog, maar dit is, ons begin nou in die donker loop, maar ons het nog daai goed. Die groot, die kort en lang is ons moet eerst ons moet een leier kies in jou gebied. Onthou net, ek sê die behoeftes verskil. So ons moet mooi gaan kyk by ons, ons is dorp binnen in een klomp swart gebiede om ons. So ons is eintlik 'n unieke plek. Ek weet nie hoe gaan die mense hanteer as jy ver afgeleë is, soos van Lierko bijvoorbeeld is saam met ons ingesluit, maar Dender onse kant toe, daai vrou wat verkracht is en haar man wat aangeval is, hulle plaaslag was nie wakker genoeg om vinnig toe te maak, dat hulle die kar kan kry. Hulle het hom wel gekry in Pietersburg, maar dit is helemaal 'n ander type van aksie wat daar gebeur het is. Die kort en die lank is gaan, jy moet een leier kies, jy moet jou onderleier kan kies, en jy moet jou plaasvagte in sektore kan opdeel. Dit is die belangrikste, en kommunikasie. Dan met al jou brandgroepe, ons het krachtgroepe, as ons krag afgaan, dit is nou jylle apps, dit is een oulike ding, een mens moet die ding integreer by ons, eindelijk. Jou krachtgroepe, jou brande, al jou ongelukgroepe, ons het met Sandral, het ons kontak, as daar potholes in op die N1 is, dan sit ek een WhatsApp op, dis 2 dae, dan maak hulle die pothole reg. So, dit gaan verhouding, jy kan hom nie skel inskree nie, dit gaan nie werk nie, hulle gaan net vir jou sê sorry. En ons het regtig sukses, en het gaan oor kommunikasie. Ek het met Christo gepraat, ons is meer as bereid, hang nou af wat hier gebeur, ek weet nie wat ons pad voorin toe nie, is om te help met al die goed om in plek te kry, want, en ek kan jou oor die foon help, jy hoef nie eens na my toe te ry nie, om die organostruktuur in plek te kry, ons het al die goeders, ons het al die papierwerk en al die goed hoe dit werk. Ek wil net gou iets sê, kom ons sê wat in Seneca gebeur het die eerste keer met daai boere wat die Njala omgegooi het. Kom ons sê dit in Utrecht gebeur, wat sou gebeur het. Christo of van die ander leiers sou opgestaan en gesê, hey, wow, ach, Arno, jy is eers betrokken en jy is een toutrak driver, hy wil hierdie goed opgooi, wacht jy nou, sta nie so, wat maak jy? Jy kan ons wetlik nie die verdagtes uit die hof uit gaan haal nie. Jy is ons een krimineel as jy dit wil doen. Dan moet jy ons een pak slaag kry. Jy kan ons dan nie wil hê die boerevolk moet jou help as jy dit doen. En dit is die verskil in die mentaliteit wat ons moet reg kry. Almal sien ek wil nou een leier kies, dit gaan nie werk nie. Ons gaan moet gemeenskapsleiers wees en selfverantwoordelikheid vat vir wat ons doen. Dit is die belangrikste. Sodra ons dit geklik het, dan kan ons gaan. Meneer, die toepassing van die landelike beveiligingsstrategie, hoe ervaar jy die leiding van die polisiese kant en hulle betrokkenheid of neem julle as gemeenskap maar eintlik die leiding? Die polisiekollege het geskuif na Utrecht toe, want die polisiemanne word so goed, allemaal steel hulle. Dis wat gebeur. So ons verhouding met hulle is verskrikkelijk goed. Hulle word weggevat, hulle loop, word hoorpost aangebied, want hulle het suksese. Hulle help ons, maar dit gaan oor, ek kan nie tussen hulle sit in meeting hou nie, ek kan nie, ek het nie die geduld nie. Daar is die regte ouwens vir dit. Jy moet jou regte ouwens gaan kies om die werk te kan doen. Hierdie manne wat admin ken, wat het like, en wat hulle kan redeneer, hulle kan werk. Hulle bel ons as ons moeilikheid het, want ons werk met die inligting intelligentie manne ook, CIG, hulle is ook betrokke. Van hulle is ook korrup, van hulle val ook uit die bus uit, van hulle word ook gevang. So, die rural safety plan, dit werk by ons, maar jy moet hom implementeer, jy moet die leier kies wat hom drijf, en jou werk gee, jy wat een Rondebosch voorsitter is, en jy moet werk kry. So, die plan is daar, so jy moet van daar af moet jy hom drijf, op dit. Drijf, want dit is een lang dokument, een lywige dokument daar, nee, 50 bladsyde in die provinsiale is 24, denk ek. Die organogram en die groepe en die basis om dit net in plek te kry en dan vul jy in, hier is een nieuwe intrekker Arno, Jan is een nieuwe intrekker, hier is jou vorms, hier so jy vul jy in, jy sluit aan, dit vat tyd, ek het 2 jaar daar geblei voor ek by die plaas aangesluit het, nie oor ek slaapgat was, he. Oor ek nog nie geweet het
Dis hoe die stelsel die wiel werk. Ja. Sluit aan, nou is jy in een stelsel, nou word jy beskerm. Onthou, as jy by ons in een plaasvag is, ek kan een helikopter vir jou reel, ek het genoeg geld in my bank om een helikopter te reel vir jou. Ons sal later het uit soos jy my wil terugbetaal, maar verder is ons uitgesort. Verstaan, dis ook om ons het moet doen. So ek sê vir jou, betaal jou geld. As jy rij 100 rand een maand, as jy nie rij nie 300 rand een maand, betaal dit. So, as jy geskiet word, reel ek die helikopter dat hy kom. Ons het dokters op ons groepe. So jy moet allemaal betrokken kry. Ons het op ons hoofs, ons het taakspan en reaksiegroepe, op ons hoofs supportgroep het ons procureer, wat sê, hey, wat maak jy? Pas op, wacht, jy gaan jou nie kan help nie. So dit gaan oor gemeenskapsding, want as jy wil geld maak in die story uit, sorry. Ek hoop ek het nou, oe, dis net die kameras, ons is nou in die dinges is, ons gaan nou met sniper gebruik, so ons is nou met die kameras bezig, ons fondse goeders word nou gereel vir dit. Ja. Polisstasie sit op Panelierskop of? Panelierskop, Mara en op Lutrigard. En aan die hoofdkantoor is op Toendou. Ons, die klaster. Die klaster, ja, hy het geskuif nou, dit is nou Wenbe klaster. Hy het nou gesplit so rikkie terug. So ons brigadier is nou weggevat soen toe. Ek wil nog een ding sê wat belangrijk is, ek moet het seker nie sê nie. Oor het nou goed gaan na by ons. Goed gaan, ek ben nou was vanochtend een roof gewees, nee? So goed, ons het hulle gevang, so dit gaan goed. Nou verminder ons politie. Jy hoor, dit is al moeilikheid. Dit is al moeilikheid. As het goed gaan, dan vat hulle weg, want het gaan, iemand het gesê oor geld, jy het gesê volgend jaar oor geld, dan vat hulle het weg. Dan vat hulle somme bakkies en al, want ons twee bakkies daar. Hulle moet nie vir ons sê, daar is nie een bakkie nie, ons gaan al die politie man. Niks. Die ding word nie lekker uitgerond, want hierdie is makkeliker. Hierdie is makkeliker. Die reserviste, daar is te veel, hulle moet die ding hersien, wat het makkeliker maak vir, denk ek moet die reservis ook nog word, ek is klaar so bezig, dit ook nog gaan een probleem wees. En allemaal is bezig, want hy ons allemaal het bezig en bezig geraak. So die reservis moet hulle gaan hersien. Kijk, die, as jy reservisse word, van jou macht en net verdien. Ja, maar dan gaan allemaal my misbruik. Kom, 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 kom. Hier sit nou. Dis die moeilikheid. Misschien een meer algemene vraag, maar nie heeltemal op een meer gefokus nie, maar op die punt van kameras, het ons een vermoë ontwikkel, of het ons een vermoë tussen ons, waar ons kameras slash die programma wat gebruik word, waar jy praat van sniper en al die boete, wat ons dit self kan doen vir baie goedkoper, ek vraag maar, kuste wel. Dit is goed wat ons moet, hulle het het gesê. Ja, dit is deel van ons grote plan. Dis ons moet nou het vat. Kijk, ek dink wat daar gebeur, Jacques, is die eerste oude ontwikkel, wat koopgeld om dit recht te kry. En dan kom een tweede oude, want dit is nou duur. En dan kom een derde oude, en dan forceer die allemaal terug. Dit is maar, dink hoe dit gebeur. As jy, Janette, die bedoel sniper, kry hulle data ook af van een ander platform. In Suid-Afrika is daar twee werklike databases wat amtelik is waar jou data vandaan kom. Ja. Nou wat gebeur is, iemand se sniper moet hulle data kry van die platform af, dan het hulle nou hulle eie platform, dan verkoop hulle hulle platform aan die maatskapie. Hierdie maatskapie is die distributor verkoop hom aan die enkelman, of aan die handelaar, en op die einde betaal die 700 rand per maand vir een sniper camera. Ja. Wat ons nou bijvoorbeeld doen is ons, ek sal allemaal noem, ek weet nie, Jan, gaan ek nog iets sê, nee? Heb jy kans? Ok, maar dan sal ek noem, ons het nou een demo waar jy kan kyk na die license plate recognitions, ons stap die data direct in van die internationale van die nationale database, so dat ons die internationale is fantastisch, want die gap wat ek sien, so ek maar op die einde van die dag, ons gaan die inlichting voorsien wat ons op die einde van die dag weer terugkoop. Maak ons iets met wat ek nou besef, ons eindelijk betaal word vir wat ons verskaf. Ek wil net iets sê, die data, kies wat jy nou, Christo, ek ken nou nie jou achtergrond goed nie, maar met wat ons hou van sniper is, oor ons allemaal boere bezig is, nie, en ons nie in dit kan wees, ons gaan dit in ons dorpswagkantoor doen, ons gaan hulle bedrag betaal, dat hulle een local red flag vir ons kan maak, dat ons dit kan uittrek met karre, avo steel,
sulke goeders kan red flag, luister, die kar is al die vierde dag wat hy is, hulle trek dit uit, sit dit op local. Jy kan nie nasionaal gaan nie, want... Ons kan nie sal, ons doen nie sal. Ja, want wie sê jy kom ever stil, miskien het jy kom rondry daar. So dan, sniper kan nasionaal dit dan vir jou doen, as jy saaknommer het, maar wat hulle oulik is wat hulle doen, ek weet nie of julle dit kan doen nie, hulle kan die databasis van die politie, die probleem waarmee ons sit is, ons slaan baie karre, possibly sot, maar dan sal het klaar teruggekry by die eienaar, dan klap hier die eienaar weer, maar hy is gehijack of wat ook al, die kar is weer terug by hom, hulle veer het nie uit op die databasis nie. Nou kry jy pak met civiele eise en sulke goeders, so jy moet mooi praat as dit gebeur, sorry, hierdie kar was die klas van dit. Kom hier die mannen lekker aan. Hoe betrek julle hom? En dan kry julle ooit te verskil waar jou sê, maar ek is Afriforum, ek is die, ek is daai, ek wil nie. Skies. Is daar soeke goed dat jy? Ja. Kan ek gauw iets sê? Skies, ek wil nou nie meer pak. Wat nou gebeur het, is na hierdie cynical bezigheid, toe daag daar een organisatie op, een groot organisatie, ons wil nou betrokke raak hier so. Toe sê ons hoe. Hulle wil nou die baas wees. Nee. Wat jy gaan. Bel as jy by die tolhek wil inkom. Ons is reggie. Ons stelsel werk. Daar is een nationale plan vir ons neergesit. Ons gemeenskap moet betrokke wees. Sodra jy iemand gaan een job gee om het te doen, gaan hy het nie doen nie. En dis die probleem. So ons werk nie met dit nie. Die is van beantwoord ek die vraag. Die arm gemeenskap, hoe betrek jy hom? Jy weet jy wat sê, ons kan het nie bekostig. Skryf een brief. Gaan plaaswacht toe. Hierdie oom kan nie. Hy is afgetree, dis sy rede, hy gaan nie. Stel hy dalk belang om worsbroodjies te verkoop by die DBV vir 'n fondsinsameling? Ja of nee? Gaan oom help? Ja of nee? Gaan oom daarom 'n worsie kan omdraai? Sulke goed. Dis hoe jy dit hanteer. Dwing hom om betrokke. Jy moet, anders te, want ek moet uitkom 3 uur die oggend. Van, ek kan jou sê, net kom hier in die gesloten woonbeek in Pretoria, as jy nie kan die bedrag betaal, dan skryf jy 'n brief, want wat kan jy betaal? Word vertroulik hanteer, ja. Jy sê dit vir die bestuur, en die bestuur gee jou toestemming vir 6 maanden, en kyk, ons het jou situasie verander. So die beginsel is eintlik dieselfde ding. Jy weet, ons besef as ons wat nie kan, maar hy kan iets doen. Unieke area, waar vir 15 jaar betaal nie 1 op 1 cent. En as die brand vanavond of pizza plaas is, dan gee ek nie om of hy deel van die brandvereniging is nie. Ek sê, is my bierman, ek bedoel, ons het daar op die unieke aarde. Ons ryk, ja. Ons gaan. Maar morgenochtend is ek voor jou. Vul gauw in die som. Gee my jou geld. En by ons nie, ek sê maar dit. Nee, dan moet ons moet verander. Want ek betaal ook. Ek is net so betrokke. Dit is wat ons moet reg kry. Dit kos. Ek vat my swartes allemaal. Ek los alles, en ek laai op 'n bakkie om jou plaas te red. En die betaal, al is dit bietjie, maar dit van ander vir. Ja. Jy sê, so daar is een interessante beginsel achter hierdie hele ding. Dis kom ek uit op die wetgeving gewys het, jy weet, jy kan goed vrywillig doen, dis nou typies, nee, manne wat net dood, en wat ek dink, jy is daar, is niks meer fout genoeg. Maar hier het ons het nou baie gesien, ouwens wat self ry, so hy ry sê Peter uit, hy sê, maar nou kom hy achter. Dat is net so'n paar ouds hier so, waar is al die res? Jy sien, dan word die ouds, houd so rikkie vol, en dan stop hulle. So, daar is een beginsel, dat as jy iets wil hee, dan gee jy. Ja. Kom, draai die broekie. Ja. Skies, ons het een patrolliegroep ook. Ek het so 25 lede, nee, so 28 lede, so ek rij amper een maand, een keer een maand, twee is koffie, kan kies, van 9 tot 3 in die ochend. Maar in die tyd, ek en Charles Herbs, die ondervoorsitter, hy glad nie, want ons is heel tyd met politie en operaties. Dis wat het lekker maak ook. Dis lekker om bykie adrenaline te hee, gaan slaan op paar huise, kyk wat gaan daar binnen aan, dis lekker. Ons praat precies hier, sê. Dankie. Ja, maar, ek kan so, anderkom. So. Weet jy? Ja, ek dink, ons persoonlijke ervaring oor die laatste 4 jaar is, niemand kan niks bekostig. As jy vrou sê, hy moet bijdra vir iets, dan, nee, hy kan nie. Hy wil nie op die dag. Maar ek wil graag die diens hê. Okay? Ek kan het verstaan in een sekere mate, want baie van die maatskappy is by die ouwens uit. Ons het nou hoeveel keer gesien in die Vrystaat, dan kom maar ouwens in, en dan wil hulle een of ander iets kom verkoop, of wat ook al, maar die prijse is mal. Nee, maar die boer moet het nou betaal. Okay? So daar is een redelijkheid, daar is niks wat verniet is. As die ding verniet is, ek hoor wat jy sê.
Maar als het ding verniet is, dan denk mensen dat het komt gemors. Die ding werkt nie op dit of dat of dat. Maar ons moet redelijk wees wat hierdie goed is. Baie van die goed wat ons doen, gee ons vir ouens sekere goed verniet. As ek vir jou sê hoeveel miljoen het ek al gespandeer in die sagte ware wat ons ontwikkel het oor die laaste 4 jaar. En vir die regte ouens gee ons het verniet. As het commercieel is, dan is het anders toe. Maar as het vir ons gemeenskappe is, dan gee ons vir hulle sekere goed vandaag het geniet, verniet. Jou responders kry sekere goed verniet. Maar dan verwag ek dat die gemeenskap nie deel neem. Net gauw, ek wil net gauw vinnig, ek sal amper klaar. Die, as iemand my bel, en ek, onthou jy leer jou gemeenskap ken, en ek weet, die Richard, hy like van wegblij. Want ons het een eisterfeest, paasnaweek en hy december, het ons een eisterfeest. Nou, ons was altyd 3, nou is ons al 24, want hulle weet, hulle gaan pak slaak kry. Die dag as die moeilikheid kom. Wat hulle dan doen is, as jy my bel, dan sê ek vir my, bel gauw die politie. Dan bel die politie, dan sikkel jy. Hallo, where are you? Jy het nood. Met my hoef jy niks te doen nie. Jy bly binnen in jou huis. Jy gaan sit binnen in jou kamer en jy sit. As iemand by jou deur inkom, ek weet nie of jy kinders het of wat ook al nie, maar dit nou reël, dit moet jy ook in jou plan binnen jou huis. Maar as iemand inkom, gooi jy, want wat soek jy daar? Ons sal kom en jou kom help. Jy gaan nergens nie, jy gaan nie uit nie, jy bly in jou huis. En dit is deel van die voordele wat jy kry as jy moeilikheid het. En ons bel die politie, ek bel die aanklagkantoor, ek sê vir hulle, stuur, en ek bel gegou die ander man in die politie op. Reël gegou die ander man, kom gegou, ons het moeilikheid. Maar jy daai verhouding met die politie yes. Een maand of jare opgebouw, soos jy bel, kom my. Maar as ek die telefoon optel en ek bel een nommer, dan wacht ek vir iemand om te antwoord, dat ek moet kiep. Dit is die probleem. Maar waar gaan het? Communicatie, betrokkenheid. Ja. Sien, het begin by daai. Met die eerste stappen wat jy neem om die beplanning saam te doen, dan sal die, want dit gaan oor verhouding en ek kom ook achter wat hy gesê het, die politie verplaas jou dit mens, want begin jy eindelijk heel voor, en ek nie so moet gaan. Goed, nee, baie, baie dankie.